Goeiemôre vriende, dis vandag die 1 Oktober. Die 1 Oktober 2024. Mag dit vir julle 'n wonderlike maand wees. Mag dit 'n maand wees, vriende, wat oorloop van dankbaarheid. Dis ons dankbaarheidsmaand. Ons het altyd die 10de maand van die jaar dankbaarheidsmaand. Ons vir die Here kon sê dankie vir alles wat hy vir ons gegee het, ons gesondheid, die feit dat ons kan sien, die feit dat ons kan hoor, die feit dat ons kan dink, die feit dat ons kan asemhaal, die feit dat ons kinders het, oumas het, oupas het, ouers het, vriende het, 'n kerk het, en so kan ons aan gaan werk het, nê. Dis die maand dat ons vir die Here, ons moet dit elke dag doen, maar hierdie maand spesifiek, fokus ons daarop om vir die Here te sê, baie dankie. So kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, baie dankie vir 'n wonderlike maand wat U vir ons gee, wat ons hele maand 'n bietjie kan dink aan dankbaarheid. Dankbaarheid, Here, vir dit wat U vir ons oorvloedig doen en beteken. Dankie vir die liefde. Dankie vir die nabyheid. Dankie vir die vooruitstap ook in ons lewens. Dankie vir die Here vir die ongelooflike voorregte wat ons in Suid-Afrika het. As ek kyk na die ander lande met al die oorloë, Here, kom sê vir die dankie vir ons land. Dankie dat U ook hier by ons is. Help ook so. Here, vir die wat ons dit so stel, dankie vir die wonderlike mense in die regering wat hulle werk doen. Dankie vir die amptenare in die munisipaliteite, Here, wat regtig daarop uit is om diens te lewer. Ons kom sê vir die dankie vir elkeen van hulle. Here, wees ook so verder met ons deur hierdie maand. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, die oomblik wanneer ek en jy dink aan dankbaarheid, dan moet ons vir mekaar kom sê, hoekom is ons dankbaar? Hoekom is ons enigstens dankbaar? En dan moet ons vir mekaar kom sê, ons is dankbaar omdat God ons eerste lief gehad het, omdat God, liewe vriende, in Christus vir jou en my sondes kom sterf het. Daarom kom sê Paulus in Romeine 12 vers 1, op grond van God se groot ontferming, op grond van God se groot genade, op grond van God se groot geliefde, gee jouself as 'n lewende en 'n heilige offer wat vir God aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God jou gedagtes vernuwe, sodat jy kan onderskei wat reg en goed en aanneemlik vir hom is, nê. So alles begin by God. Elke dingetjie begin by God. Jou en my aksie is maar net 'n reaksie op dit wat God klaar gedoen het. Daarom natuurlik elke eerste van die maand het ons die doop in die nagmaal, nê, omdat dit juis is om vir God te sê, Here, ons wil in dankbaarheid hierdie tekens weer in herinnering kom neem vir dit wat U vir ons gedoen het, Here, en ons kom reageer net daarop, nê. Daarom die doop, liewe vriende, wanneer ek en jy die doopbakkie vat en ons vat die water en ons sit dit op ons kop, nê. Wat kom sê dit vir ons? Dit kom sê vir ons dat God vir jou oneindig lief het. Hy kom gee die teken van die doop om vir jou te kom sê, jy is my eiendom. Wanneer ons deel is van die verbondsvolk, ons het 'n verbondsteologie in die gereformeerde kerke, liewe vriende, in 'n klomp ander kerke, om in basis 80% van die kerke in die wêreld, nê, Anglikane, Methodiste, Rooms-Katolieke en so kan ons aangaan. So wat kom sê ons? Ons kom sê ons is die nuwe volk, die mense wat glo in Jesus Christus. Dis die nuwe volk van God, nê. Nee. En die teken van die nuwe volk van God is die doop, maar dit het nog steeds is die verbondsouers se kinders val onder hierdie verbond. So dis die ouers en hulle kinders. So God kom sê vir daai kleintjie alreeds, jy is myne, jy is wederbaar, jy was myne van voor jou geboorte was jy myne. Ek kom gee net vir jou 'n teken op die ou einde van die doop, nê. Nee. Het teken dat die doop sê, jy's myne, jy behoort aan my, ek kom sê vir jou, jy sal reeds van jou sondes verlos, en ek kom sê vir jou, jy is myne, nê. Nee, ek het jou kom 'n stem gee, kom sê God. Nou, klink vir ons nou altyd baie vreemd, ons wat sê, maar hoe werk dit nou? Dis hoe God werk met sy volk. Maar wanneer jy 'n heiden is, wanneer jy goddeloos is, kom, dit, en Paulus is ons altyd vir ons die apostel van die heidene, dan, want wat gebeur dan? Die Heilige Gees werk ook deur die heidene. Dis nie 'n dag wat hy die bruidspaak kry nie, maar hy moet nou God aanneem of Jesus aanneem. Nee. Die Heilige Gees werk maar die heel tyd ook met daai persoon. En op 'n dag
En dan klik hy. En wat doen hy dan? Dan reageer hy op hierdie uitnodiging die hele tyd. En dan, wanneer hy reageer, wat gebeur? Neem hy vir Jesus Christus aan. En wanneer hy vir Jesus Christus aanneem as sy persoonlike verlosser en saligmaker, wat gebeur dan? Dan word hy gedoop. Dan word hy gedoop. Want in die doop kom sê die doop vir ons, jy is my eiendom. Ek het jou beseel. Dis 'n teken dat jy aan my behoort. Nee. En dan val daai ouer wat 'n heiden was, sy kinders ook onder die verbond. En wanneer hy kinders kry, sy kinders kry, word hulle gedoop as klein kindertjies, want hulle is deel reeds die God se eiendom. Jy word ons dan nie, jy's mos nie 'n klein heiden wanneer jy as gebore word as 'n kind, as 'n gelowige ouer nie. Jy's deel van daai verbond, né? Nee. Dit is mos tog wat dit is. So wanneer ek en jy die doop gebruik, weet verseker dat God kom sê jy is myne. So ons reageer met dankbaarheid op wat God in Christus gedoen het, liewe vriende, deurdat hy ook in die doop vir ons kom sê jy is myne. Dis 'n teken en 'n seël. Daarom sluit die nagmaal ook nou daarbey en dan weer eens is dit God se inisiatief. God se inisiatief, liewe vriende, dat hy Jesus Christus kom stuur om in jou plek te kom sterwe sodat wanneer ek en jy hom aanneem, ons liewe vriende hom as ons persoonlike verlosser en saligmaker het. Dit wanneer ons hom aanneem, is ons deel wat van hierdie verbondsvolk van hom. As jy heiden is, weer eens, né? Kom ons gaan net terug aan die doopte van kindertjies wat baie ek gaan nou nie daar langs diskussie ingaan nie. Maar dit is mos die ongelooflike dat kinders van verbondsouers wat opgevoed word in die weë van die Here, kan besluit om 'n ander pad te stap. Dit is die onverklaarbaarheid van onverklaarbaarheid, liewe vriende, van Sweets, né? Absolute onverklaarbaarheid van ongeloof. Hoe kan jy in 'n Christenhuis groot raak? Hoe kan jy die hele tyd gekonfronteer word eintlik met die evangelie en jy stap af van weg? Dis die sonde inderdaad in die Heilige Gees, né? Wanneer jy die genade weggooi en in God se gesig teruggooi. Maar die nagmaal kom sê vir ons, ek wil vir julle kom sê, ek het vir julle lief. Ek het vir julle gesterf aan die kruis. En wanneer julle my glo, behoort julle inderdaad aan my. En liewe vriende, daarom word die liggaam van Christus gebreek vir jou en vir my. En wanneer ek en jy hierdie liggaam van Christus, wat hierdie brood versimboliseer is, eet, dink daaraan dat Jesus aan die kruis gesterwe het vir jou en dat sy bloed vir jou gevloei het tot 'n volkome verzoening vir al jou sondes. Wanneer jy dit nou gebruik, liewe vriende, die brood eet en die wyn drink, herinner jou daaraan dat God jou oneindig liefhet, dat sy liggaam gebreek is vir jou en sy bloed gevloei het vir jou tot 'n volkome verzoening vir al jou sondes. Dankie Here vir die genade en vir die liefde. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, inderdaad soos ons ervaar het in die doop en die nagmaal. Mag julle die genade van die Here Jesus Christus ervaar soos ons dit ook ervaar het in die doop en in die nagmaal. En mag julle die teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar wat altyd vir ons wys op Jesus wat vir ons gesterf het aan die kruis. Amen.